Dis Hannes Visser van die Oudtshoorn Koerant, Maandag 20 Januarie. Ek is hier by 'n vergadering wat die Uniondale advieskantoor gereël het. Ek het verlede jaar was ek in Uniondale gewees en iemand het vir my gevra of ek nie met die mense wat geld aan Op die Spoor betaal het, wil kom gesels nie. Nou vandag hier voor my sit 93 mense. Ek het pas met hulle gesels. Elkeen van hierdie 93 mense het geld aan Op die Spoor betaal, hier in 2017 rond. Sommige van hulle het 2 keer betaal. 'n Rowwe skatting kom het hier op omtrent 25.000, 30.000 rand uit wat hierdie groepie mense betaal het. Elkeen van hulle is geld beloof. Hulle het elkeen 'n papiertjie gekry van Op die Spoor waar bedrag beloof is, wat wissel hier van 40.000 rand af tot soveel as 100.000 rand. Hulle het nou hier by my bevestig, nie een van hulle wat hier sit, het geld gekry nie. Hulle versoek op hierdie stadium is dat Op die Spoor hulle geld terugbetaal en dan verstaan ek volgens die groep laat hulle ook nie weet of hulle enige regsaksie kan volg nie. So ek gaan nou met hulle gesels hierna en kyk watter opsies is oop vir hulle. Kan hulle klagtes gaan lê by die polisie? Kan hulle na die valke toe gaan en as 'n groep met hulle gesels en sê, hier is iets in die gang en ons weet nie presies wat in die gang is nie, maar ons soek antwoorde. So hierdie klomp mense van Uniondale het nou vandag by mekaar gekom om te gesels, om hulle stories te vertel. Ek sê vir julle almal baie dankie vir julle tyd. Ek waardeer dit werklik. Kom ons vat dit vorentoe en kyk wat gebeur. Baie dankie.